My family. I see in my face. Weet jy van die huisie in my kleine vuisie? Hier is papa. Hier is mama. Hier is ou sis. En haar boet. En baba stroop, stroop, soet. Papa is die hoof van die huis. Hy werk baie hard elke dag. Hy sny die gras. Hy speel saam met ons bal. Mama gaan ook werk toe elke dag. Sy kook vir ons kos. Sy was die wasgoed. Sy is baie lief vir ons. My sissie is die oudste. Sy gaan skool toe elke dag. Sy help vir mama. My boetie is die beste. Hy speel saam met my. Hy help vir papa in die tuin. Die baba is nog klein. Sy slaap amper die hele dag. Sy drink haar bottel. Oupa en ouma is lief vir ons. Hulle kom kuier gereeld vir ons. Ek is baie lief vir my familie.